My liewe broer en suster, ek is klaar. Dit is wat die Here op my hart kom lê. En nou kom ons by die belangrikste punt van hierdie leerstelling. En dit is om verantwoordelikheid te kan aanvaar vir waar ons verkeerd geloop het, waar ons verkeerde besluite in ons lewens gemaak het. En waar ons die Here se hulp sal gaan oproep. En ek gaan nie as Koert Jordaan bid vandag nie. Ek wil jou uitnooi om saam met my te bid. As 'n lid van een liggaam van Christus het die Here my bemagtig. Ek het gesag en autoriteit ontvang van die Here af om te kan bid en te kan intree vir my medebroers en susters in die een liggaam van Christus. Ons is skuldig, ons kerk is skuldig. Ons kerk is vir al hierdie afvalligheid verantwoordelik. Klaar, of hulle hou daarvan of nie. En ons moet verantwoordelikheid vat. Baie van ons wat intree en optree in die naam van die Here en optree en praat wat God ons nie opdrag gee nie. En daarvoor moet ons verantwoordelikheid vat. Maar ook wat Johannes 3:27 sê, dat niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie die hemel uit aan hom gegee is nie. Goed en sleg, of dit jou goedkeuring wegdra of nie, God is in voorbeheer. Al is dit hoe sleg, God keer dit goed, of dit moord, verkrachting, wat dit ook al is. Niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie die hemel uit aan hom gegee is nie. Dit waar geestelike regte vandaan kom, wat Satan regte opeis bo in die troonkamer. Maar hierdie goed word nie vir ons mense geleer nie. En dit hoekom ons lees in koerante van 8 moorde in 'n week, plaasmoorde wat plaasvind, en hoeveel moorde in Kaapse vlaktes en in plakkerskampe en dorpe en stede reg oor die wêreld. Weet julle wat, ons mense verstaan hierdie goed nie. Of vrouens wat verkrag word. Dat dit Christene, wat ek kan verstaan, maar hoe kan die Here toelaat dat ek verkrag word nie? Ek bedoel, waar's die Here? Ek dien hom nog al my lewe lank. Hoe kan die Here toelaat? Ek is 'n Christen. Kyk hoe word ek aan die brand gesteek deur mense wat my kom vermoor op plase. Dan verstaan mense dit nie. Want hulle word dit nie geleer, omdat hulle alles vleeslik kyk, hulle kyk dit nie geestelik nie. En ek wil vandag vir jou sê, waar lê al die probleme van hierdie land, van hierdie hele wêreld? Binne ons kerke, klaar, daar's geen ander verduideliking nie, dis binne die kerke, dis hoe ek het van die Heilige Gees af ontvang het. Maar ons moet besef en ons moet weet, goed en sleg, God is totaal en al in beheer. En ek wil vanoggend, nie as Koert Jordaan nie, ek wil nou saam met jou bid. En ek wil hier moet saam met my oor toemaak en saam met my geestesoorlogvoering hou, wat ons nou hierdie saak voor die Here bring. En mag God ons allemaal genadig wees. Mag saam met my oortoe, dan bid ons vir die Here. Vader, ek kom in Jesus Christus se kosbare naam. Here, die woord sê, U verhoor die gebed van 'n sondaar, U verhoor die gebed van 'n regverdige. En as swakkelinge, as sondaars, Here, as nietig en klein, kom ons na U toe. Here, ek tree in, nie as Koert Jordaan nie, maar as 'n lid van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. En die woord leer vir ons om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie. Die hand kan die voet verwerp, die oor ook die neus nie. En as een dit lei ons almal saam. Here my God, ek kom vandag in Jesus Christus se naam. En ek kom en ek pleit by U vir vergifnis, vir genade. Here, ek pleit volgens namens my broers en susters, namens elke Christen, elke kerk, elke geestelike leier, of hy geroep is of nie geroep is nie, pleit ek vandag by U, vergewe ons, vergewe hulle, vergewe ons, Here. Baie van hulle weet nie eers wat hulle doen nie. Here, die woord sê enige sonde vergewe, maar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Here, in my eie persoonlike lewe het ek soveel redes vir U gegee om my van hierdie aardbol af te vee. Maar U het nooit U rug op my gedraai nie, Here. U het my kom haal, U het nooit my vir die varke gegooi nie. U het my 'n geleentheid en 'n kaas kom gee. En ek pleit vandag, Here, so wil ek nooit my rug op ander mense draai nie. Maak nie saak wie hulle is nie, Here. Ons kerk, ons Christene maak groot groot foute. Ons bring U naam in oneer. Ons is jammer, Here. Ek pleit vandag, vergewe hulle almal, almal wat na hulle self luister, wat self dink hulle is God, mense wat U naam in oneer bring, mense wat alles op video sit sodat almal kan sien hoe goed hulle is en wat hulle doen. Die woord sê die linkerhand moenie weet wat die regterhand doen nie. Here, vergewe hulle, hulle is ook in swakheid. Nie die woord sê daar's net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Maar ons moet hoor, dit wat ons sê, dit wat ons doen, dis nie vir ons lekker om in hierdie goddelose wêreld te lewe nie. Dis nie lekker om die plakate teen die palle te sien. Dis nie vir ons lekker om te sien
Hoe word menseregte eenpaardig, Here, of onregverdig? Hoe kan ek sê gedoen in hierdie land en hierdie wêreld nie, Here, laat hulle maand uithou vir onregverdigheid. Baie mense, hulle het al die menseregte, maar die wat godeloos is, die wat in sonde lewe, hulle het menseregte, maar ons het nie meer regte nie. Ons moenie ons monde oop maak nie. Ja, Here, hulle kom om ons monde toe te maak, om U mond toe te maak. Maar ek bid nog steeds, Here, ons moet kan optree as U die opdrag gee, anders te bring ons U naam in oneer. Die Bybel sê, Here, dat gehoorsaamheid is belangriker as offers. Here, ek pleit vandag by U vir elke medebroer en suster wat uit hulle eie het gepraat en opgetree. U het hulle nie die opdrag gegee nie. Hulle kan nie volgens vir my in die oë kyk en vir my sê, ek sit my hand op die Bybel, God het vir my die opdrag gegee om dit te gaan doen nie. Ek pleit vandag vir daai mense, vergewe hulle my God, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Wat ek weet, Here Almagtige God, die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. U sal nie vir die een persoon sê, doen dit, en die ander persoon gaan maak so nie. Dan praat ons teen mekaar, dan veg ons teen mekaar, as ons nie meer deel van 'n eenheid nie. En so bid ek vandag, Here, ek weet, as ons in daai openbare verhore instap, as ons begin vertoorig en begin meneer wees en probeer God speel en probeer almal met stokke en klippe slaan omdat ons Christene is, ons mag ons gesag gebruik om op ander te vertrap en te dink ons is beter as ander. As ons optree en U het hierdie opdrag gegee nie, Vader, klaar die Satan ons op aan in die hemel vir ongehoorsaamheid en bring ons U naam in oneer. En ek tree in vandag vir my medebroers en suster, vir elke kerk, vir elke gemeente, vir elke geestelike leier, wat partytjie hou in die kerk, wat van u huis 'n rowersnes, 'n besigheid, 'n maatskappy, 'n staatsteater kom maak het, wat van Jesus Christus naam 'n beroep kom maak het, wat geld maak in sy naam in oneer bring, en 'n halfhartige, lafhartige leerstelling versprei en verkondig, wat 100% verantwoordelik is vir die afvalligheid wat ons tans sien, nie net vandag nie, maar geslagte op geslagte, generasies op generasies, se platante afvalligheid van die egte suiwer woord van God, dit is wat homself nou uitspeel, dit is wat homself nou openbaar. Ek tree in, Here, ek is nie om met stok en klippe te slaan en af te kyk, en die woord sê, as jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien, die minste te wees, sagmoedig, nederig, jy moet bereid om wees om soos Jesus voete te was. Ek tree in vir my medebroers en susters en ek pleit vandag by u, vergewe hulle my God, vergewe hulle Here wat hulle weet nie wat hulle doen nie, vergewe elke Christen, elke kerk, elke geestelike leier, of hy geroep is of nie geroep is nie, die wat geval het, die wat gegly het, die wat u teleurgestel, die wat dit doen vir geld, vir 'n beroep, vergewe hulle my God. Vergewe hulle wat hulle weet nie wat hulle doen nie, hulle maak skade, hulle verdeel en verstoot mense, en dis hoekom, Here, ek vir hulle bid vandag, en so wil ek ook vandag bid, vir elke persoon, wat tans in sonde is, in ketting vasgevang is, in Satanse ketting, volgens Jesaja 42 vers 7, Lukas 4, 18, 19, en natuurlik Jesaja 61 vers 1 tot 3, wat geestelik blind en doof gemaak word deur Satan misbruik word as vestings om al sy vuil werk te doen. Here, ek pleit vandag, ek tree in, vergewe hulle almal my God, wat hulle weet nie wat hulle doen nie, ek weet wie die ware vyand is, baie van hulle wat vandag in die en daai beweging vasgevang is, Here, het self in kerke groot geword, in kerke seer gekry, baie van hulle het deur tromme gegaan as kinders, miskien verkrag, molesteer, baie van hulle is opgeoffer aan vrymeselaars en broederbonders, baie daar bloedlynvloeke wat 'n absolute groot rol in hulle lewens kan speel, maar omdat hulle met 'n halwe waarheid bedien word in die kerke en heel moontlik deur Christene en valse geestelike leiers in kerke geslaan word met stokke en met klippe en verder verstoot en vernietig word en vertrap word, Here, sit hulle waar hulle sit, en word hulle soos slange, hoe harder hulle vertrap word, hoe meer staan hulle op soos slange, en verdedig hulle self. Ek tree in vandag vir hulle, ek pleit vandag vir almal van hulle, of hy wit, bruin, swart is, man, vrou of kind, of hy in Afrikaans, Engels, Soto, Zulu praat, of hy in Israel is, of hy in Nieu-Zeeland, Australië, Engeland, Amerika, of in Suid-Afrika bly, waar hy of sy homself ook al bevind, of hy Jood is of nie Jood,
Ek tree in vandag, ek pleit vandag by hulle, Here, vergewe hulle my God. Vergewe hulle, Here, want hulle weet nie wat hulle doen nie. So tree ek ook in, want ek pleit vandag, ek weet Jesus het geprofeteer, hoe die eindtye sal lyk in Matteus 24, 25 en soveel ander evangelie boeke. En Here, ons weet, as dit wat hy geprofeteer is, as dit nie waar word, die beteken het Jesus Christus het gelieg, en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. Die Bybel is hard en duidelik, my God, in Johannes 3, 27, dat niemand sal iets op aarde kan doen, dat hy uit die hemel uit aan hom gegees nie. Maak nie saak of hy Satan is nie, maak nie saak of het een godeloos of een heilige persoon is nie, of hy wit, bruin of zwart is nie, niemand sal iets op hierdie aarde kan doen, as hy dit nie uit die hemel uit ontvang het nie. Ons het dit gesien met die Farao, hy het eers in nie geglo nie, hy het Jesus Christus nie eers aanbid en dien nie, en nog steeds het hy met hom kat en muis gespeel, nog steeds het hy sy hart verhard en sy hart versag, en op die einde van die dag het hy kinders laat uittrek uit Egypte uit, sonder om 'n wapen op te tel. Ek pleit vandag by u vir genade. Here, u het meer as genoeg rede om u rug op ons te draai. U het meer as genoeg rede om toornig te wees. U het meer as genoeg rede om ons van hierdie aardbol af te vee. Maar Here, die Bybel sê u is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Die woord, die Bybel leer vir my, dat u ons allemaal as beeld van God geskaap het, en u het gesê, dit is goed, u is die skepper van hemel en aarde, u het alles geskaap, elke korrelkie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daar aan die land, en alles daar op die hemel en alles daar bo, elke mens, elke dier het u geskaap, en soos ek nou net gebid het, u die mens as beeld van God geskaap, en u het gesê, dit is goed, Here, u het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskaap, en dit was hulle eie keuse om nie onder u gesag knie te buig, om in opstand en hoogmoed teenoor u te handel, en u het hulle uit die hemel uitgewerp, en soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval, en ja, Here, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye, om ons saam met hulle in die verderwe te trek, en ek weier het, ek verwerp dit in Jesus Christus se naam, en ek pleit vir vergifnis, vir genade, die woord is hard en duidelik, in Lukas 12, 47, 48, u gaan ons nie met stokke slaan, en met klippe gooi, as ons nooit die echte suiwer woord en evangelie ontvang het, en dit waar die kerke, hulle self skuldig maak, waar hulle direk verantwoordelikheid is, verantwoordelikheid moet aanvaar, vir die menslike verval, wat ons tans in hierdie land, en hierdie wêreld sien, vir baie kerke gaan het oor geld, vir baie geestelike leiers gaan het oor die me, myself en I, die eie ek, en hulle word later hulle eie gode, en hulle praat en hulle tree op, en die naam van die Here Jesus Christus, hulle raak oorgretig, ooreiwerig, hulle doen en sê dinge in die naam van die Here, wat die naam in onheer bring, wat skade maak, maar Here, ek pleit vandag by u, kom eis op wat aan u behoort, wat volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis is u die God wat alles en almal geskaap het, Vader, ek pleit vandag, kom eis op wat aan u behoort, as die almagtige God, skepper van hemel en aarde, ek sien hoe roer Satan, hoe roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood, bloed en vernietiging, dit is wat hy soek, ek pleit vandag by u, Here, moet dit nie vir hom gee nie, Here, kom eis op wat aan u behoort, Here, almagtige God, u naam is op die spel, hoekom moet Satan ons uittart en bespot en uitlag, en vra waar is julle God, Jakobus 2:19 sê die woord, glo julle daar is net een God, die bose magte glo dit ook, en hy sidder van angst, dit wat hy tans doen, Here, u het meer as genoeg rede om al die haatspraakwette en Bella-wette en grond tot einde sonder vergoeding wette en wat al ook al is diskriminasiewette in die arbeidsomgewing. Ons sien hierdie aanslagte van die bose, Here, dit gaan nie oor die ANC nie, dit gaan nie oor swart mense, dit gaan oor Satan wat deur hulle manifesteer, want hy kan ons geestelik aanval, maar hy kan ons ook vleeslik deur mense aanval, ek sien hom vir wie en wat hy is, ek sien hom wat hy probeer doen, die verwoede aanvalle met moorde, verkrachting op die mense, verdrukking, haat, onvergewensgesindheid, liefdeloosheid, wetteloosheid, ek sien hoe gehou hy partytjie, hoe geniet hy homself in hierdie wêreld,
Ek pleit vandag by u as 'n gesalfde, as 'n geroepene, gesag autoriteit het ek van u af ontvang. U het my bemagtig, u het my geseën met gesag autoriteit. Die woord sê u verhoor die gebed van 'n sondaar. U verhoor die gebed van 'n regverdige en ek tree in Jesus Christus se naam roep ek na u en ek pleit by u allerheilige almagtige God vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kanse. U is nog steeds God. U kan optree, u kan intree. Here Vader, u het nie vir my gesê u gaan dit toestaan en toelaat al hierdie wette nie. U het ook nie vir my gesê u gaan dit nie doen nie. Here, u het vir my gesê bid dat my perfekte wil geskied, volhard in jou gebede, maar bid dat my perfekte wil geskied. En dit wat ek doen vanoggend, ek gee hierdie bal vir u. Ek gee al hierdie sake, hierdie afvalligheid, hierdie wetteloosheid, hierdie absolute disrespect vir lewe en vir vrouens en kinders in hierdie land en hierdie wêreld, alles gee ek vandag vir u. En ek pleit by u vir genade, vir barmhartigheid. Ek pleit by u kom help ons. Ek roep na u om hulp in Jesus Christus se naam. En ek bid vir die val van Satan en sy hele bose koninkryk. Elke wortel, elke tak waarop hy staan, elke deur wat oop is, geestelik en vleeslik in hierdie land, pleit ek vir die val van Satan en sy hele bose koninkryk, alles volgens u perfekte wil en tyd. En natuurlik, Here, elke uitspraak wat uit Satan se mond en sy bose magte uitgespreek is, elke negativiteit, dood, leene, vervloeking, waarsêry en doemprofesie wat deur Satan en sy bose magte oor hierdie land, oor hierdie wêreld, oor elke siel uitgespreek is, selfs die wat reeds die tydelike met die ewigheid verruil het, kom ek vanoggend opnuut. Ek vat my gesag, my autoriteit in Jesus Christus se naam en ek verwerp en weier dit, elke uitspraak in Jesus Christus se kostbare, maar ek aanvaar dit, ek verwerp dit, ek knip dit af in Jesus Christus se naam en ek staan vas op die beloftes van die woord, in Spreuke 26:2, wat die woord sê soos voel verby ons gevlieg kom, soos al 'n vloek verby ons gevlieg kom, ons nie tref, as ons dit nie verdien nie. Here my God, ek pleit vandag by u, het meer as genoeg rede om van ons te vergeet en ons van hierdie rots af te vee. Ons verdien nie genade, ons verdien nie barmhartig, ons verdien nie tweede kans nie, want ons is sleg en ons het ons rug op u gedraai, ons het u verwerp, ons het u versaak. Ons het u Bybel in die kaste geberg, ons lewe net vir onsself, ons eie rykdomme en geld en ons worry net oor onsself en terwyl ons besig is, gebruik ons geloof onder die vaandel van Christenskap, gebruik ons geloof om mense te vertrap en verder te verdryf en ons dink ons is beter as mense. Here, ek pleit vandag by u vir genade. Ek pleit vandag by u vir genade. Asseblief my God. Ek pleit by u vir vergifnis, vir genade, vir goed en sleg hier buite. En ek pleit vandag, ek weet as Jesus 'n profesie is, dit moet waar word, ek verstaan dit, Here, en ek eer en loof en prys in goeie en slegte tye. Maar ek weet nog steeds, Here, kan u intree, u kan dit stop. En al wat ek pleit by u is vir tyd, hier is soveel mense wat hier reg is nie, Here, hier is soveel mense wat tans nie waak met u praat, nie die ewige koninkryk sal behaal nie. Hulle siele is vasgevang in die saad van duisternis, geestelike kettings wat Satan om hulle gedraai het. En ek kan dit pleit by u vir tyd, vir genade, vir barmhartigheid, Here, omdat die Bybel dit vir my leer. Ek pleit by u almagtige God vir genade. Ek staan op die oorwinning aan die kruis wat Jesus kom doen het. Hy klaar vir Satan en sy hele bose koninkryk die dood oorwin. En aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring vir my die grootste woorde in die hele Bybel, dit is volbring. En ek pleit vanoggend by u, Here, my God, ek gee absoluut geen eer en erkenning aan 'n vyand wat klaar verslaan is. En wie was die gee u ons die mag om op slange en skerpioene te trap? U gee ons die mag om bose magte uit te dryf. En al wat ek pleit vandag is vir tyd. Dis al wat ek vra, Here, dis nie vir ons om God en Messias te speel nie. Dis nie vir ons om u voor te sê of aan te jaag of ons wil op u af te dwing nie. Ons kan net op die fondamente bou wat Jesus vir ons nagelaat het, op die spore trap wat hy vir ons gegee het. Maar ek bid vir genade, vir barmhartigheid, vir ons kerke, vir elke lid van die een liggaam van Christus, die wat geestelik blind en doof is, die wat in sonde is volhard en in lewe en het goed praat, Here, dink hulle is in u perfekte wil.
Heer, ek pleit by u, dis net u en u alleen, wat die verstand van mense kan open om die skrifte kan verstaan. Dis net u, almagtige God, wat die harte van klip uit mense se liggaam uit kan rukke, vir harte van vleis en liefde kan omgee, kan gee. Dis net u, Heere almagtige God, wat volgens die Esegiël 37 vers 3 tot 10, nuwe lewe in dooie bene kan inblaas. Ek pleit by u, Heere, u hoor my, die mense hoor my wat ek bid. Ek vra nie volgens vir gunstes en gawes nie. Ek vra nie vir wonderwerke nie. Al wat ek vra is vir geregtigheid en regverdigheid. Ek pleit by u dat u die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk in hierdie land en in die hele wye wêreld. Dat die egte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus dat die tafel toe sal kom, na elke siel toe sal kom, wit, bruin en swart, man, vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld. Here, die woord sê u is die pottebakker, ons is die klei, vorm en maak ons soos u ons wil hê. Alles tot lof en eer van u koninkryk. U sê 2 Korintiërs 3:18 dat u sal ons vorm en maak meer en meer en meer om as beeld van Christus Jesus gelyk te kan word. Here, my God, ek pleit by u. Daar's swakheid in die kerk, daar's foute, daar's krake in die mondering van die kerk, in die een liggaam van Christus. Ons maak foute, ons kom nie reg by die egte suiwer woord uit nie. Maar ek weet vandag nog kan u verandering bring. Vir u, Here, is niks onmoontlik volgens Lukas 1:37 nie. Niks onmoontlik. U is ons steeds die God wat die onmoontlike moontlik kan maak. U is ons steeds die God wat 'n see kan oop kloof en geestelik vir ons 'n plee en geestelike vleeslik vir ons 'n pad reg hierdie water kan uitlê. U doen nog steeds wonderwerke en tekens. U is nog steeds die God wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Tyd is in u hande. Ons het dit gesien met Moses. Here, toe Satan opeis dat u Moses moes doodmaak, het u klare plan B gehad, Here. Klare plan B. Here, u die gedagte in sy vrou se verstand geplaas om sy seentjie se vooruit af te sny en dit te vat en teen Moses te druk, en dadelik was hy onder die verbond, die beskerming, en moes Satan vlug. Dit wat die Bybel sê, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van julle af wegvlug. Ek pleit vandag by u, almagtige Here God en Koning, dat u ons sal kom help. Dat u ons sal kom help, Here. Vader, ons huise val uit mekaar, ons huwelike, ons kinders, ons skole, ons kerke, ons landbou, ons water, ons riviere, ons damme, ons universiteite, ons parlement. Almal val uit mekaar, uit Satan hou partytjie, Here. En ek pleit vandag by u. Ek pleit dat u sal kom ophuis, Here. Dat u sal kom ophuis, almagtige God, wat aan u behoort. Ek weet, Here, die pad sal gestap word. Hoe nader ons kom aan Jesus Christus, wat hy terug kom, hoe erger sal Satan aanval, hoe naby ons aan Jesus kom, meer sal hy aanval. Maar ek bid vandag dat ons voorbereid sal wees, dat die waarheid sal seëvier. Dit gaan nie oor Koert Jordaan nie, dit gaan oor die woord, die boodskap wat ek bring, dit wat u uit my gees, uit my hart uit praat. Die mense hoef dit nie te herken, hulle hoef nie na my te luister nie, maar hulle kan self ondersoek gaan doen. Terug beweeg tekenbord toe. Here, open die verstand, open hulle verstand om die skrif te verstaan. En daar waar die saad in hulle gees in hulle harte val, Here, ruk die prop uit hulle ore uit, die skille van hulle oog, maak hulle hart ontvanklik, oortuig hulle deur die krag van die Heilige Gees. Daar waar daai saad val, Here, behoed, bewaar, beskerm, gooi u kunsmis van water en ys die lande op. As dit gereed is, as dit reg is, Here, tree in, Here. Ek pleit by, ek weet, Here, Satan wil hê, Here, u moet ons van hierdie aardbol afvee sodat hy kan triomfeer, sodat hy u kan bespot en uitlag en dink hy is beter as u. Dis wie ons beklei, dis die ware vyand. Hy was nog altyd daar, Here. Hy ken hom, Here. Hy was in die hemel, hy was nog altyd daar gewees. En ja, Here, hy het homself so hoog en arrogant probeer ag om hom bo u te stel. En dis hoekom ek bid, Here almagtige God, hy ken die hemel, hy ken u, hy was in die hemel, Here. En dis hy wat probeer op die oomblik, Here, probeer hy verwoesting saai. En ek weet u is 'n God van geregtigheid en regverdigheid. U sal nie ons kant te kies net omdat ons sê ons is Christene nie. We must walk the talk. Ons moet die Bybel reg kan uitleef. Ons moet sondebelydenis kan doen. Ons moet bevryding kan ontvang. Mense moet geleer word wat sonde is sodat ons kan wegdraai van 'n goddelose bose lewe. En ek weet hier waar ek met u praat, hy Satan op, hy wil regte intree, Here, hy wil hierdie land verwoes,
Hy wil deur die regering, deur slegte politieke leiers, deur politieke partye wat allerhande haat en wraak en lees en onvergewensheid oor hierdie land uitspoeg, wat op alle trap om bo uit te kom. Hy wil deur hulle manifesteer, Heer, om hierdie land totaal en al te verwoes, en enige samehorigheid tussen wit, bruin en swart te vertrap en uit mekaar uit te ruk en te verskeer. Here, ek weet vandag, en ek weet met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag, dat U is 'n God van geregtigheid en regverdigheid. En ek weet, Here Vader, dat U kan uitstel, U kan besluit wat U doen, U kan tyd gee, Here. En ek pleit vandag by U, vir tyd, Here, om my waarheid sê, bid ek vanoggend, Here, dat U 'n gees van verwarring oor hierdie goddelose mense sal instuur, Here. Ons het dit gesien met die toring van Babel, dat U 'n gees van verwarring oor daai mense ingestuur het, hulle kon nie hulle werk klaar maak, hulle kon mekaar nie verstaan nie, hulle het uit mekaar uit gespat. En so pleit ek vandag, Here, dat U 'n gees van verwarring, as dit U wil is, Here, ek sit die bal in U hande, dat U 'n gees van verwarring oor al die goddelose mense sal uitstuur, dat hulle mekaar nie sal verstaan, dat hulle uit mekaar uit sal spat, en dat Satan se slinkse bose perverse planne totaal en al tot 'n val sal kom, en dat die naam bo alle name koning Jesus Christus daardeur verheerlik sal word, hy aan wie U volle heerskappy gegee het in die hemel en op aarde, volgens Matteus 28 vers 18, Matteus 28 vers 18, hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom, Here, ek pleit vandag vir genade, ek tree in, die woord sê, U verhoor die gebed van 'n sondaar, U verhoor die gebed van 'n regverdige, ek sluit af, Here, wat ek ons situasie in Suid-Afrika, veral in Suid-Afrika, voor U voete sit, maar ek weet die een liggaam van Christus is nie net beperk tot Suid-Afrika, hy is reg oor hierdie hele wêreld, en vir my medebroers en susters bid ek almal, of hulle in Israel is, en of hulle in Australië is, of hulle in Amerika is, of hulle in Engeland, of in Suid-Afrika is, ons het baie foute, ons vat vandag verantwoordelikheid, ek spreek namens die een liggaam van Christus, ons vat verantwoordelikheid, en ek pleit by U namens die een liggaam van Christus, vra ons U vergifnis, vra ons U verskoning, en ek pleit by U, Here, U hoor my God, in Jesus Christus se naam, as dit U is wat oordeel, straf en vergeld, optree en intree in ons lewens, soos in wat dit nou gaan, mag U wil geskied, Here, as U vir Satan toestemming gee om ons op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag U wil geskied, want ek sal U loof, eer en prys in goeie en slegte tye, maar ek pleit volgens dat Satan reg en autoriteit kon vat, kon blokkeer en steel en aanval en maak wat hy wil, sonder dat U toestemming gegee het, bid ek volgens vir die val van Satan in ons land, en hierdie hele wêreld, in Jesus Christus se naam, die woord sê, U is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, die woord sê, die oordeel, straf en vergelding kom U toe, dit kom die koer toe nie, dit kom die satte toe nie, kom geen ander mens of hemel liggaam toe nie, die oordeel, straf en vergelding kom U toe, Vader, die Bybel sê, geen wapen sal teen ons gesmee word, en geen haar sal van ons kop afval, sonder die wil van ons hemelse Vader nie, ek weet volgend in volle geloof, maak nie saak wat 'n slinkse, bose, perverse planne Satan ook al het nie, hy kan absoluut niks doen, as U hom nie toestemming gee nie, want die woord sê, Johannes 3:27, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit in die hemel uit, aan hom gegee is, so Satan kan net aanval, tot daar waar U die lijn trek, tot daar waar U vir hom sê, dit is nou genoeg, dan het hy natuurlijk een baie, baie groot probleem, die woord sê, U verhoor die gebed van 'n sondaar, U verhoor die gebed van 'n regverdige, die pad vorentoe, Here, wat U op my hart druk, is Matteus 6 vers 14-15, maak nie saak wat in die apartheid jare gebeur het nie, maak nie saak wat in die demokratiese bestel en hierdie onder hierdie huidige regering gebeur het nie, maak nie saak wat in die wêreld gebeur het nie, U druk op my hart om dit te bid, Matteus 6:14-15 sê in die woord nie net vir my nie, maar vir almal wat vandag na my luister, wit, pink, pers of swart, waar jy ook al bly, Matteus 6:14-15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God julle ook nie vergewe nie, en Here, ek wil graag vergewe word, vir al my swakhede en foute ook, en al hoe dit kan gebeur, as ek mense vryspreek en vergewe, of hy wit, pink, pers of swart is, of het my regering is, of het die ANC is, of het 'n ander politieke leier is, wat self dink hy is God,
wat op ander mense trap en haat versprei en verkondig en uitspoeg uit sy hart uit, ek spreek hulle almal onvoorwaardelik vry, selfs 70x7, en terwyl hulle besig is, seer ek hulle met die volle vrug van die Heilige Gees, met 'n lewing van die Christelike geloof binne hulle harte. Here, ek weet, ek verstaan wie die ware vyand is, en ons vergewe nie maar nie, dit help nie ons vergewe maar, ons wil die ongeregtigheid van die verlede kom regstel nie, want dan dink jy jouself God. Die oordeel, straf en vergelding kom u toe volgens Hebreërs 10 vers 30 en 31. As jy mense vergewe, doen jy dit vandag en jy kyk nooit ooit weer terug nie. Die toekoms is vorentoe. Jy gaan nie 'n toekoms in die verlede vind nie. Die pad is vorentoe saam met Jesus Christus. Ons moet ander mense onvoorwaardelik kan vergewe, soos Jesus ons vergewe het. Ons moet ander mense lief hê onvoorwaardelik, soos Jesus ons liefgehad het. Hoekom? Want Satan wil hê ons moet mekaar speel, ons moet mekaar se koppe vashardloop, ons moet mekaar verskeer, vervloek en sleg sê, en doodmaak en verniel. Dis wat Satan wil hê. As ons daar klaar is, sit hy daar bo by die hek en hy lag ons almal uit. Want ons almal sê ons is Christene, ons is almal skepperswerke van die Here, ons is almal op pad hemel toe. Vergewe ons, my God. Vergewe ons, wat ons weet nie wat ons doen nie. Hierdie is geslagte op geslagte, generasies op generasies, sy praktante afvalligheid van die echte suiwer woord van God. Dis hoekom ons grond en ons materiële dinge, goud en silwer, veraf God, bereid is om ander mense dood te maak vir dit wat ons besit. Terwyl die Bybel ons leer, hou jou oë op Jesus Christus, op sy koninkryk. Jy's net 'n vreemdeling, net 'n kuiergas in hierdie goddelose wêreld. Satan wil hê ons moet mekaar verniel en doodmaak, sodat hy regte kan hê, sodat hy jou siel saam met hom in die hel kan trek, sodat hy kan probeer triomfeer bo God en dink hy is beter as God. Vader, vergewe almal vandag wat hulle weet nie wat hulle doen nie, omdat hulle die verkeerde vyand speel, omdat hulle melk drink en hulle geloof in die vleis eet nie. Ek pleit vandag by u, deur die Bybel is hard en duidelik, u gaan ons nie met stokke slaan en met klippe gooi, as ons nooit die echte suiwer woord ontvang het nie. Tree dan op teenoor die geestelike leier wat halfhartig die woord versprei en verkondig. Ons mense word vermoor, verkrag en besteel en verdruk. Baie van hulle sit dag en nag in die kerk. Hulle verstaan dit nie. Hulle verstaan nie, hoe kan die God, die enigste ware God wat op die troonstoel sit, hoe kan hy dit toelaat nie? Is omdat hulle hierdie goed nie geleer word, die Here. Vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek pleit vandag by u vir daai groot, groot woord, genade. Vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kanse. U het nog steeds die mag om vanoggend een woord te sê. Een woord! En hierdie hele land, hierdie hele wêreld is op hulle knieë. U kan een woord spreek. En mense roep en u bring suiwerheid en heiligheid. Satan weet dit. Ek weet dit en u weet dit. En die Bybel staaf en bevestig dit. Ek tree in vandag. Ek tree in. Jesus, jy weet van elke siel in hierdie land en hierdie wêreld, wit, bruin en swart, wat in sonde is ingebore is, volgens Psalms 51 vers 7, Exodus 20 vers 2 tot 6, Levitikus 26 vers 39 tot 42, wat in sonde is ingebore is, wat gekoppel is aan sondes, aan bloedlyn vloeke en Satan wat kapitaliseer op hierdie gebied, wat geestelik blind en doof is, deur Satan misbruik word as vestings om al sy vuil werk te doen. U weet van almal van hulle wat geestelik blind en doof met 'n halwe waarheid bedien is, deur valse leerstellings en leermeester bedien is. Hoekom? Omdat geestelike leier wat hulle self opgeroep het geestelik blind en doof is. En die Bybel sê as een blinde ander blinde lei, val altoe in die gat. Here, u weet van elke sielie buite wat in geestelike ketting vasgevang is van Satan, selfs die wat reeds die tydelike met die ewigheid verruil het. Jesus het uitgeroep aan die kruis, Here, toe hulle hom vervloek het en hom sleg gesê het, hom bespot het en sy klere van hom afgeloot het, hom gelaster het, hom aan 'n kruis vasgeslaan het, 'n spies in sy sy ingedruk het. Hy het uitgeroep, vergewe hulle Vader, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Sy Vader stoel hom stenig, het hy uitgeroep, Vader vergewe hulle, moet hulle hierdie sonde nie toereken nie. En vandag tree ek in as 'n lid van die een liggaam van Christus, wat ek intree, wat ek pleit by u vir elke siel op hierdie land, in hierdie wêreld, wit, bruin, swart, man, vrou of kind in hierdie land, in hierdie wêreld, wat ek intree, wat ek pleit by u, vergewe hulle my God, vergewe hulle Here, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar soos ek gebid het, pleit ek by u, dat u die deure sal oopbreek,
dat hierdie woord, hierdie saad in die gees in die harte van mense sal val, in elke kerk, elke synode, elke geestelike kerk en instelling, elke gemeente, laat hulle huiswerk sal doen, laat hulle voor u voete, voor u aangesig sal val en terugdraai na u toe, want enige sonde is vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir Godse genade nie, hy het nie antwoord daarvoor nie, die woord sê enige sonde vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Hoeveel mense het nooit sonde belydenis gedoen nie, hoeveel mense het miskien sonde belydenis gedoen, maar nooit bevryding ontvang nie, hoe kan die kerk verwag, dat hy type mense uit die boot uitklim, op water stap, as hy nog steeds gekoppel is aan Satan, aan die bakstene wat hy in sy hart kom plaas het, natuurlijk gaan hulle sing, natuurlijk gaan hulle verdrink, natuurlijk gaan hulle sukkel om bo uit te, om bo te bly. Here, ek pleit vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kanse, en ek sluit af, mag u perfekte wil oor Suid-Afrika geskied, mag u perfekte wil oor die hele Afrika kontinent geskied, mag u perfekte wil oor die hele wêreld geskied, mag u perfekte wil oor elke siel wat u geskaap het, volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis, mag elke siel wat u geskaap het, mag u perfekte wil oor elkeen geskied, die wat nog lewe, die wat reeds die tydelike met die ewigheid verruil het, ek pleit vanoggend, die hemel en die hel is my getuies, mense wat na my luister, wat na hierdie leerstelling luister, almal wat my ken, is die getuies wat ek bid, die woord sê wat 2 of 3 in my naam vergader, daar sal nie wees, wat 2 of 3 oor enige saak saamstem, so sal ons dit van ons hemelse Vader ontvang, ek pleit by u, dat u perfekte wil sal geskied, nie koelse wil nie, nie satanse wil nie, geen ander mens of hemellichaamse wil nie, geen president of hierdie geldmagnatese wil, of oorseese lande en leierse wil nie, ek bid, dat u perfekte wil sal geskied, in Jesus Christus se naam, en ek bid vir hy groot massiewe woord, Jesus Christus, die Seun van God, Messias, Immanuel, die Christus, God by ons, hy, waarvoor hy gestaan het, vir hy groot woord, genade, onverdiende guns, ons verdien, om gelyk te vee te word, op hierdie aarde, van hierdie rots afgevee te word, maar dit is wat u so massief en groot maak, op die einde van die dag, gaan het oor een oor Satan, die oorlog is tussen een teenoor hom, en ek weet, ons mense soos balle, elke siel, is soos balle, hier, alles gaan oor die siele van die mens, dis waar oor alles gaan, maar baie mense kyk alles vleeslik, hulle kyk het die gees, en dis ook om hulle lewens so gemors is, dis ook om alles rondom ons so gemors is, ek tree in vandag, die woord sê is een, dit lei ons allemaal saam, Matteus 12, 46 tot 50, wie is Jesus sy moeder, wie is sy broer, wie is sy sisters, allemaal wat die wil van God doen, ek roep die en ek pleit by u vir vergiftes, vir genade, dat jy hulle sal versterk met wysheid, insig, kennis en kracht, dat jy hulle sal behoed, bewaar en beskerm, dat hulle as direkte verteenwoordigers van u koninkryk die voorbeeld sal stel, ek kan nie wees waar hulle is nie, hulle kan nie wees waar ek is nie, en so bid ek ook vir elke persoon wat paaie gekruis het met my, wat in sonde geval het, hulle is nie op hulle knie nie, hulle is jong moedlik op hulle jippe, allemaal hier buiten, wat sê hulle Christen, wat in sonde verval het, Here, wees hulle genadig, le, ek pleit by julle, dat Jesus Christus sy hand op hulle sal le, hulle diensbaar en bruikbaar sal maak, een kroon op hulle koppe sal plaas, dat Jesus Christus hulle sal kom help, om hulle lampe vol te maak, die licht te laat skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite, dat Jesus Christus van hulle die sout van die aarde sal maak, sout irriteer, sout brand, en dat hy krachtig die woord sal spreek, want die woord, die Bybel is die lamp vir ons voete, die licht vir ons pad, en dan bid ek vir elke persoon wat vandag na my luister, wat nie vir Jesus Christus ken nie, nog nooit van hom gehoor het nie, die wat atheïste is, die wat in okkulte ingebore is, satanisme, die wat in ander gelowe vasgevang is, die woord sê, daar is net een weg waarheid te lewe, sy naam is Jesus Christus, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, die wat in ander gelowe vasgevang is, ek tree in, omdat hulle nooit die volle waarheid ontvang het nie, ek vraag nie vir gunstes en gawes, ek bid vir geleenthede en kanse vir hulle om die echte suiwer woord te kan ontvang en te hoor en te kan gryp na die hand wat uitgesteek is van Jesus Christus en dat die, ons geloof in Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die lam, dat hulle siel, gees, vlees, verstand en hart verlos en vry sal maak van die geestelike ketting wat Satan oor hulle voete het volgens 2 Korintiërs 7 vers 1, siel, gees, vlees, verstand en hart,
En as dit U wil is dat U sal vul met die Heilige Gees. Die woord is soos kool op hulle lippe sal lê en laat elke knie sal buig, elke tong sal bely dat die Here God is. Ek buig voor U en U alleen. Ga weg van ons af Satan. Want die woord sê, jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Die woord sê, jy mag die Here jou God nie op die proef stel. Jy sal nie net van brood lewe van elke woord wat uit die mond van God kom. Ja, hy sal sy engele uitstuur om ons te beskerm. Jakobus 4:7, onderwerp jy aan God, weerstaan Satan en hy sal van julle af wegvlug. En ons waai vir hom. Ons waai vir hom, ons gee hom geen eer en erkenning nie. En ons bid dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here Here oor hierdie land Suid-Afrika, oor hierdie hele wêreld sal kom. En dat U vir ons deurbraak en oorwinning sal gee. Ons sal dan triomfeer oor die wat juis ons val soek. In Jesus Christus se naam, ek prys U, my Vader, dankie dat U altyd, altyd my gebede verhoor. Aan U kom al die lof en eer toe. In Jesus Christus se naam. Amen. Amen.